Baie welkom elkeen vanmôre hierso. Die wat ingeskakel is, wees julle ook gegroet. En dit is warm hierso. En ek glo nie dit is net die temperatuur nie. Ek dink die Heilige Gees is sommer klaar begin werk. Amen. Ek wil net so 'n klein stukkie ietsie sê om julle te bemoedig vanmôre. Dit gaan oor Sadrag, Mesag en Abednego. Groot woorde. Hulle was, okay, elkeen van julle ken wat daar gebeur het. Hulle was in die vuuroond gegooi omdat hulle nie koning Nebukadneser se versoek nagekom het om sy afgode en goue beeld daaraan bid nie. Net so is die Satan met ons in ons lewens. Hy kom daar, ons moet goed doen. Dan sê hy nee. Dan kom ja in situasies, hy plaas jou sommer in situasies wat dit vir jou moeilik maak. Regtig baie moeilik. Maar soos die drie vriende daar in die vuuroond gestaan het, gaan ek gou hierdie Daniël 3 vers 3, 24 en 25. Toe het die koning Nebukadneser verskrik geword en haastig opgestaan. Hy het sy raadsmanne toegespreek en gesê: "Het ons nie drie manne geboei binne in die vuur gegooi nie?" Hulle antwoord en sê aan die koning: "Sekerlik, o koning." Hy antwoord en sê: "Kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur wandel. Sorry. Sonder dat daar 'n letsel aan hulle is. En die voorkoms van die vuur lyk soos die van 'n godseun." Nou ja, daar het ons dit, as jy in daai situasies kom, omstandighede kom, kry God aan jou kant. Laat die mense wat om jou staan, verbaas gaan staan en vir jou sê, hoe het jy daar gekom? Dan sê jy, met die man langs aan my. Dis Jesus Christus. So is iets om vas te klou vandag. Gaan tot God. Kry God in jou lewe. En daar is jou vierde man wat saam met jou pad, of 'n tweede man wat saam met jou pad loop, en jy gaan nooit spyt wees nie. Amen.